Goeiedag en baie welkom bij Nog Uitgawe van Dis 'n Story. Ons programma waar ons stories vertel, ons maak kos en ons maak muziek. En het is my so voorreg om in die Sunset Villas te kuier hier in Laaiplek. Ek kyk uit hier oor die see en as jy so in die agtergrond hoor, sal jy die branders hoor breek. En dit is een lekker plek om te wees. Prachtige uitsig. Baie dankie aan die mense van Sunset Villas. Ons waardeer het regtig waar. En hier by my is Lida Ferreira. Lida, goeiedag. Goeiedag. So lekker om jou hier by ons te hê. Jy is op die oomblik in Laaiplek, maar vertel bykie vir ons mense, waar kom Lida eintlik vandaan, een bykie van jou agtergrond? Gebore en getoe in die Parel. Ek het seker so 12 jaar daar gebly. Toe trek ons Walvisbaai toe. In Namibië? Dis reg, ja. Wyd, baie wyd hier vanaf, nee. En daar het ek ook vir my skoolloopbaan klaargemaak, in die visbedrijf begin werk daar so, vir 'n hele paar jaar en toe weer teruggekom na die Bolandse berge toe, in Kaap, en op die ouwe van die dag hier geëindig. Ja, op Laaiplek. Op Laaiplek. Laaiplek natuurlijk, Veldrift. Is dit regtig twee plekke of is dit maar een plek? Almal dink dis 'n vreselike stad, want jy het natuurlijk vir Port Owen vergeet. Ja. So, almal dink as jy praat van die plek, dis drie verskillende plekke, maar dis een plek. Ja. Dis die Bergrivier distrik. So, dis maar een dorpie waardeur jy ry, moet twee verskillende facette, wil ek amper sê. Ja. Ek moet sê, Lida, as mense sê, ek gaan Veldrift toe. Die Namakolanders daarbo praat ons van Velledrift. Velledrift. Dan sal hulle meer weet waar dit is as wat jy sê, ek gaan Laaiplek toe. Ja, die ou mense het nog gepraat van Laaiplek, maar die meeste mense praat van Veldrift. Ja, Laaiplek is meer so half uur teen die see. Dis reg. Waar die see, of waar die rivier dan nou, die bergrivier natuurlijk hier, nee, en hy mond nou hier uit in die see. Dis korrek. En dan die bietjie nader, nou dieper daar na die binnenland toe is dan nou Veldrift. Maar dis maar een groot dorp, hulle is aan mekaar, hulle is maar net een dorp. Dis reg, ja. Nou, wat doen jy op die oomblik hier op Laaiplek? Ek is by die Laaiplek Hotel, ek is die bestuurder daar. Ja, iets van alles. Ja, en ek in een groot daar hoor jy nou seker baie stories, maar dat jy vir my vertel, jy wil graag vir ons een story vertel, en jy doen het nou eindelijk na aanleiding van jou man, of as gevolg van jou man, jy moet maar sê. Wel, ek dink het is beide hoor, want hy het met dit uitgekom eindelijk. Ja. So, ja, my man is een visserman. Gaan hy nou uit op die boote, is dit nou ja, wat het teken? Ja, hy is op een longliner, soos jy sal sê, hy vang hyk. Is dit nou, as jy nou sê longliner, dit moet nette, is dit wat het beteken? Nee, dit is met een lijn. Een lijn en hoeken basis. Hulle het nie nette nie. Dit is soos jy sal van die kant af vang met een lijn, ja. So vang hy nou ook. Hy skiet die lijn uit en ja. Trek die lijn weer op. En dit is wat hy doen, dit is sy beroep. Dit is sy beroep, ja. Ja. So, soos het maar as moet visservrouwe, as die mans uitgaan, moet die vrouwens alles doen. Maar nou, daar is goedkies wat ons mis nou nie kan doen nie. Ja. So nou, ek het altyd, as my man nou op see is en ek kom by 'n ding wat ek kan doen nie, dan maak ek vir my ou lysiekie. So dat wanneer hy dan nou inkom, dan moet hy nou die lysiekie kry. En ook weer een slag na hy van die see afgekom het, kom hy aangestap na my toe en ek sê vir my, Jesie, my man, ek het weer vir jou ou lysiekies, 'n paar dingetjies wat jy moet vir my doen, man. Dit is eintlik iets wat 'n vrou nogal dikwels vir haar man deurgee, daai lysiekies. Die lysiekies. Ek is altyd in die moeilikheid. My man het die lys so gevat en gekyk, en hy het vir my weer gekyk, en hy kyk weer die lys en ek sê, hoe is dit dan nou? Hy sê vir my, my vrou, wanneer is 'n man 'n mens? Ek sê, maar man is mos 'n mens. Nee, sê hy vir my, wanneer is 'n man 'n mens? En ek kon nie so lekker verstaan nie. Ek sê, nee, maar sê maar, ek verstaan nie so lekker nie. Hy sê, wanneer die man die lys kry en hy sê, kan 'n mens aan nie die bank regmaak nie, kan 'n mens aan nie die boom oorplant nie, dan is 'n man 'n mens. Nou ja. So nou as my man by die huis kom, hy sê ek, my man is hier vandag 'n mens, want daar is baie goed op die lysiekie. So dis waar 'n man, 'n mens vandaan kom. Ek moet jou so sê, my vrou nog het hy met my geprobeer nie. Ja, dis dan as 'n man is 'n mens. Dan is 'n man 'n mens, ja. Nou Lida, daar in die hotel waar jy werk, ek glo jy hoor daarom seker daar baie dinge, partykeer goed wat jy nie moet hoor nie, he? Ja, maar ons praat nie uit nie. Het jy een of ander eed gesweer, jy weet, jy hoor maar jy mag nie sê nie. Omtrent so iets, ja. Kijk, dit is soos die haarkapster, jy weet, kijk, as een mens daarom gaan sit in die haarkapsterstoel, ek snui my haare by haarkapster, jy weet, En as my vrou kom altyd terug eers na 2 ure, 3 ure, dan sê ek, waar oor jylle gesels? Dan sê sy, ach, allerne ou goeikies.
Hulle praat ook nie uit nie, en lyk my daar nie hotel wees, is dit dieselfde. Dis nou soos jy daar sê, ja, maar mens hoor so waaie de grapevine, een paar goetertjies wat jou party daar lekker laat lag, moet ek nou ook sê. Ja, vertel vir ons. Een bekende van die dorp, ook een visserman, in die ou dae het ons het nou twee kroe. Ons het een ou bar, en dan het ons een ladies bar. En die ou dae het ons net een ladies bar gehad. Wat is die verskil tussen een ladies bar en een ou bar? Wel, veronderstel die ladies bar is net vir die ladies, maar het werk nie altyd so nie, hoor, dan moet ek ook vir jou sê. So, maar ja, hulle het altyd gekuier daar, want het is in die voorkant van die hotel of by die rivierkant van die hotel. En in die oudtijd het jy nie regtig die kaarte gekry om jy te betaal nie, die mense checkboeke gehad. Ja, ja, ja. En nou, hierdie ou bekende oomie het ook een aand by die kroeg gekom sit en vir hom 'n drankie gebestel. En hy het nou rustig sy ou drankiekie gesit en drink. Toe vra een van die ander manne wat nou langs hom sit, nou maar oom, het jy dan nou baie geld in jou bank? En die oomie haal sy checkboek so uit en sy blaai so deur die checkboek. Hy sê, ja, hier is nog baie blaaikies oor, sê hy vir hulle. So ja. Dit was nou sy, is gelyk aan baie geld. Dit is korrek reg gewees, ja. Ek wil net vir die mense sê wat nie weet wat checkboeke is die, want ek dink, wonder hoeveel mense het hier staat checkboeke. Dit is nie so, dat die aantal checkboek blaai, en jou checkboek beteken, jy het geld in die bank, en my waarheid sê, het kan net oor die teenoorgestelde wees. Hier die selfde oom toevallig het ook een dag sy vrou in die diepvries toegemaak. En toe die polisie by sy deur aanklop, sê hulle, dis die Suid-Afrikaanse polisie maak oop. En die oom maak die deur oop en hy kyk, so hy sê, nou waar is Velderifse polisie dan, vanavond? So ja, nee, kyk, hier gebeur ook dinge wat jou rarig waar, party daar net kan laat lag. Ja, ja, ek sal het glo, nee, dit is wonderlik. Wees maar baie sterkte vir julle daar in die hotel. Baie dankie. Ek moet nou maar nie te veel uitpraat van al die goed wat daar gebeur. Nee, glad nie. Misschien kan jy een dagvaring kry of naamskending of wat ook al, maar baie sterkte. Baie dankie. As die vriende, ons is nou wetig. Welkom terug by ons kos insetsel hier op Dis 'n Storie en is my voorreg vandag om met my sussie te gesels hier in Wellington. Ja, sy gaan vir ons verduidelik van 'n baie maklike stukkie kos wat ons kan maak. So maklik, jy sal nou as die program verby is, dit gou self kan gaan maak. By my, Elsabie van Sel. Hallo Elsabie. Hallo Cor. Baie welkom by ons program. Wil jy nie vinnig vir ons mense sê, wat gaan jy maak? Nie, sê eers wat gaan ons maak, want dit lyk vir my, dit lyk amper soos 'n papaya, maar is eintlik mos nou 'n pompoen daai. Dit is 'n butternut. Lekker Engelse woord. Ons gaan nie heeltemal suiwer Afrikaans nie. As jy lekker kos maak, dan worry nie Afrikaans of Engels nie, nee. Man, jy moet nou verstaan, hè. Ek maak kos vinnig, want ek wil nie te lang in die kombuis wees nie, en maar dit moet baie lekker wees. Mm. So hierdie ding is so vinnig dat ek bang as jou program is daar, nee, lang, kort genoeg. Maar sal moet nog goed by sê en doen, ne? Ja, so ek gaan nou vir julle wys, as jy nou by die huis kom en daar in skielik kom sê die familie of vriende vir jou, hulle kom by jou braai. Wat hierdie baie keer baie, gebeur. Ja, hier is baie lekker saam met braaivleis. Alright. So, jy haal sommer gou daai pan uit die oond uit, en baie mense het moes maar 'n butternut wat daar lê in die mandjie, partykeer vir mooiheid en partykeer vir ingeval. Ons vat 'n kilogram butternut, wat ons nou so in blokkies sny. Dit hoef nie verskillend klein te wees nie, so dit gaan jou nie so lank vat nie. En dan gaan ons onder andere ratatouille gebruik. Wat is ratatouille? Is dit soos 'n tipe van 'n tomatie ding? Ja, ek moet nie my sulke vrae vra nie, dis in 'n blikkie. Tomato, aubergine en courgette. Daar sy. En ons weet allemaal wat is courgette. Ek gaan om dit uit te spreek, he. En dan room, wat altyd baie lekker is, en kaas. Dis al. Ja, hierdie kaas is maar sommer gewone cheddar kaas, ja, ne? Gewone cheddar kaas. Alright. Goed, so ons het nou alles klaar gedoen voor die tyd, want jy het mis nou dit sommer so gekoop. So ek gooi dit sommer net in die bak. He? Versprei dit, jy kan nou daai oopmaak. Ek sal die room oopmaak. O, my genigtig. Jy moet nou weet wat jy doen daar, ne? Die het my die moeilike werk gegee af. Lang naals eintlik gee vir dit. Ok. As hy gebruik bietjie. Dit is 'n tomatie ding. Jy het dit nou hier opgooi nie, want dan gaan dit nou
probleem. Goed, en al wat je doet is, jy verspreid het net so oor die butternut. Mm. Julle, dit is so makkelijk, ne, dat jy sal nie kan glo dat mens het... Ja, so vinnig kan doen. Vooral op een saterdag is, allemaal wil rugby kyk. Mm. Ja, en die vuur brand nou al en nou hoef jy nie in die kombuis te wees die altijd. So dit is, vriende, dis die butternut stikkies, die ratatouille bo oor. Dis nog net twee goeders en het lyk of daar nog twee goed gaan bykom, ne? Ja. Ja? So, ek maak het dan maar net so, ek gaan het nou die vreselik omdolwe nie, want dit is eintlik dan net te gemors. Mm. Goed, en dan vat jy nou maar die room. Is dit wat, is dit 500 of? Ja, is een koppie, 250 milliliter. 250, en dan vat jy hom nou so. Ja, en jy sprei dit net so lekker hier oor. Room maak ons maar alles lekker. Ja. En met Tim Noakes deze kan jy baie room opzet. Dan word jy net maarder. Right. Daar is hy. En dan sit ek om partij keer vir so 20 minuten in die oond. Net so, sonder die net kaas. Net so, sonder die kaas, want die kaas smelt ons nou vinnig. Mm. Maar die oond is nou klaar verhit by 180 graden voor die tyd. Daar is alweer 180, vrienden, julle gehoor. Ons sê ons een paar keer nou al die standaard oondverhitting is 180 graden. So vir 20 minuten eerste. Ja, en as jy dan klaar is, dan vat jy maar net jou kaas. Jy kan dit voor die tyd doen. Sê nou maar, jy moet nou iets gaan doen en jy gaan dan nie weer kan terugkom. En dan gaat dit nou nie gemors wees as jy dit nou voor die tyd doen. So ja. Jy verspreid dit nou net so lekker bo oor. En dit lyk vir my, dis omtrent dit. En dit is dit. En so, dan, daar is nou niks wat vinniger. Dis vinniger as een gewone gemengde slaai. So nie eers een gewone gemengde slaai kan hierby kom nie, want dan moet jy nog die blare gaan plik het. Ja. So hierdie is... die hele gerecht, dit gaat nou in die oond. Teen 180 graden. Altesaam so 45 minuten. Maar je weet best nou elke mens se oond verskil, so jy moet maar dop hou. As die butternut begin sag raak en jy sal sien die stories kook nou saam en hulle dit kook trouw. In, ja, hulle trou en hulle werk saam en hulle doen goeders en dan trek het in die butternut in. En as jy dan nou klaar is dan haal jy dit na 45 minuten uit en ons gaan dit nou in die oond sit en dan gaan ons kyk hoe dit lyk as dit uitkom. Daar sê, so vriende, baie makkelijk, nee, dit is die butternut, stikkies wat jy onder gooi, onder in die pan, dan is dit die ratatouille, die tomatie ding, en dit krijg mense alles by die supermarkt. Ja, by ja, al die supermarkt. Die room, 250 milliliter, wat dan opkom, en dan die laaste die kaas, 180 grade in die oond, so vir 45 minuten, en ons gaan hem nou binnen sit en dan gaan ons vir julle nou wys hoe lyk het as dit klaar is. Goed, hier kom dit nou uit die oontijd. Mm. Jy kan dit so'n bietjie garneer met blaarkies. O ja. Ek het so'n origanum takkies hier so ingesit. Kry is altijd so lekker by dan lyk het tenminste mooi en dan dink hulle jy dit eintlik bestel van die deli af, maar eintlik het jy dit gegooself gedoen. So, dat is altijd een manier. Ja, hier is my brood en my bord. Jy gaan ook proe. Hier is nou, ek weet nie waar is die braaivleis nie, maar dit moet jy self voorsien. Ek verstaan. So, jy moet hierdie ding samen met die braaivleis eet, want dan is hy nou baie lekker. Dan is hy baie lekker. Mm. Jy kan nou maar sout en peper bysit as jy wil, maar partij mense sê maar ons moet nie die smaak weggaat. Ja. Hoor jy so, dit is verskriklik lekker. En daar is dit. Elsabie, ons noem het jou Elsabie se butternut recept. Oondgebak. Oondgebak. En jylle onthou nou, dis net die bietjie butternut wat jy so onderin gegooi het, dan die ratatouille, boor, room, en kaas, en jy het een fantastische, fantastische butternut gereg. Lekker, dankie Elsabie. Plezier. Soos nou weer terug. Vrienden, welkom terug, so by ons laaste inset van hierdie program. Ja, jy is ingeskakel op Dis 'n Storie, hier op ASTV. My naam is Cor Eys en ons gas vanavond is Bernard Lambrecht, die bestuurder van Radio Namakoland in Vredendal. Bernard, so laaste storie van jou, die lekker kos is lewe. Kijk, as ek moet jou sê, as jy die storie so vertel, dan sien ek jy geniet dit, man. Want het was lekker tye, ne? Cor, het was lekker tye, maar weet jy, een koshuiskind, ek weet nie of het vandag nog so is, maar een koshuiskind was mis van kop tot toe een hol gewees. En al wat hom vol kon kry was kos. Ja. Nou, as het nou naweektyd is, dan kom een mens nou op een sondagmiddag partykeer uit die eetsaal uit en dan voel jy, maar die holte is die vol gestop, die daar is nou nog
Als er nog iets, ons het altijd gezegd, hier zit een worm. En sy bek hang so op en hy sê, kos, kos. Nou, dit was nou so'n wormdag geweest. Ja. Toet ons nou vir ons, nou so oor die tyd, het ons onder in die modderrivier, op die wal, het ons vir ons so'n rivierhuisie gaan maak. Ah. Wat nou baie goed gekamoufleer was. Ons het nou, uiteraard moes nou die skoolse grawe gebruik en nou maar vir ons een lekker vierkant gat in die wal ingegrawe. Ja. En toe lee ons nou maar een paar latte en goed vast en een paar ou asbestplate en so aan, om nou die dakconstructie van die ding te maak. En dan gooi ons nou weer van die grond bo op, laat het nou daarom nie so opzichtelik lyk diep. Ja. Oopte wat nou hier in die bosse en die goed op die rivierse wal is. Ja. En dan het ons so van die kant af, het ons nou een tunnel gemaakt, wat ons nou ook toemaak as ons die daar is, maar dan, om nou binnen in die ding te kom, het ons nou die tunnel, om nou, en dan aan die binnenkant het ons nou die walle so afgesteek, het hy nou soeke lekker bankies het, waarop jy kan sit, en daarop het ons nou maar van die gooiingsakke, of wat ook al, nou gesit, laat ons misaam nou lekker gerieflik is. Dit is een seense droom. Verstaan jy nou? Man, keier uit die boeke lekker, keier ons daar. En in die wal, in die een kant, het ons nou so een bakoontjie gemaakt. Jy weet, waar ons nou daar maar ou patatjie en vat, jy mis nou uit die patatlante ou patatjie en jy vat ou aardappelkie en so aan. Ja. En dan maak jy die goedjies nou daar gaar. Maar die dag toe oorval die lis vir een stukkie hoendervleis ons. Nou dit gebeur en sommer maar so vanself, jy beplan het my sy. Ja, ja. En dit het gebeur, ons verstaan ja, jy eigenlijk. Ja, verstaan jy. En ons gaan daar by die pluimveehokke verby. En ons plan is nou eindelijk, ons wil nou kyk of daar nie een paar hoendereiers is, wat ons nou kan in die hande kry, wat ons so dan vir ons een hoendereierkie kan gaar maak. Ja. En toe ons nou daar kom, toe oorval die vleislis ons nou. En ons vat nou die eerste hoenderen wat ons in die hande kan kry en ons weet mis nou wat om met haar te maak, dat sy nou nie te veel geraas veroorzaak en so nie. Ons word mis nou geleer vir die goed. Ja, en het is toch julle school? Verstaan, is mis nou die school. En ons goed so, jy weet, en so vat ons nou vir hoender, maar so, ons is 6 manne, maar so het ons net 11 eiers. Nou, elke man nie eers 2 eiers, wat hy nou kan saam met die gerecht nou loop net. Nou, ons het nou daar by ons rivierhuisie gekom, ons het nou vir hoender skoon gemaakt en alles, en toe ons nou oopmaak, toe is daar een klaargevormde eier met doppe al, wat nou nog net nie geleef was, so toet elke man nou 200 eiers op. Maar nou die, uit die oontje uit moet daar mis nou daar my skoorsteen wees. Ja. Laat die affaire nou nie die jou verrook aan die binnenkant. Man, en ons het nou lekker vuur gemaakt en so aan. En hier later die middag toe begin ons onraad vermoed. Iets is hier lekker. En ek kryp net so uit by die tunnelse bek en toe ek so opkyk, toe kyk ek vir my en meneer Buys gesig vas hier waar ek by die kans. Toe het hy nou die petalje daar bo van die landbouplaas af, het hy hom nou gestaan en kyk en hy sien die rook wat nou hier van die rivierse kant af draai. Ja, daar wil hy die hoender gaan gemaakt. Daar ons nou in die en hy het nou achter die rook aan het hy nou gekom, tot by die rivier, maar hy kry nie die plek om in te gaan. Of hy sien die rook, maar hy weet ook nou maar nie. En toe ek nou daar uitkijk, toe sê hy, en wat ga jy aan? Nee meneer, sommer maar niks nie, ons het sommer maar net ietsie wat ons hier, ons keier een bykie binnenkant en nie, ons het ons vir ons hier een rivier huisie gemaakt, sê hy. Hy sê, wat gaan daar binnen in aan? Ek sê, nee meneer, is maar net ons paar wat daar sit, ons keier sommer maar net so een bykie. Hy sê, wat gaan daar binnen aan? Nou peel die ander manne ook, soos rotte hier uit die huis uit, nou staan ons al 6, staan nou hier buitenkant. Nee meneer, daar is niks vir die, ons sit net sommer, ons sit een gesels daar binnenkant. Hy sê, manne, praat julle die waarheid, want
Ek tel iets hier in die omgeving op wat vir my bietjie verdacht klink of ruik. So, jylle kan maar vir my sê wat ons sê, maar hy het nou, Cor, nou moet ek die raam nou vir jou sê, hy was die jaken of die ouderling in die kerk, nou door die jare het hulle mis nog die manelbaadjies gedra, wat so hier in die waai van die bene het, hy so ga, jy weet waarvan het. Weet waarvan jy praat. Hy het nou toe, hy die affaire sien, toe besluit hy, maar hy stap nou sommer so met sy kerkkleren en al, hy het nou ook seker gerei tot op een punt. Ja, die nekies en wit hemde nekies, en das jong, en... Nekies, wit das, alles. Kom hy nou daar en hy, ons sê nie, maar as meneer haar nou nie vir ons glo nie, moet meneer mis nou maar self haar ingaan en gaan kyk. Cor, hy kruip met hy swart baadjie, kruip hy nou in hierdie tunnel in, en toe hy nou daar binnenkant kom, hier lê hoenderstokstuif op die kole waar hy nou gebraai word. Jong, toe is ons daar in die moeilikheid. Toe is ons daar in die moeilikheid. En nou begin ons daar nou mooi praat, hy sê, nee, wacht een bykie, as jylle manne nou net wou eerlik gewees het, maar nou kyk nou, hoe lyk ek nou, om nou hier achter jylle, om nou achter die waarheid te kom. So jylle sal maar moet voorbykom nou, is het mis nou onnodig om te sê, die volgende dag het ons maar weer rotankies gaan suig aan meneer Snyman se kantoor, want die goeders het gevolge. Ja. En jy weet die ding is, as die oortreding so is, die minimum was 3 ouwe. Maar as die oortreding nou 'n kerfie extra raak het nou 4 en dan na 5 en die maximum was 6. 6, ja. Nou daai was 6 ouwe. So, moet nie die goeders gaan probeer nie. Dis nie aan te bevele nie, maar... Ja. Bernard, baie, baie dankie dat jy die stories met ons gedeel het. Ek glo daar is baie stories wat jy vir my nog kan vertel. Ja. Misschien moet ons ergens in die toekomst weer saamkeer, maar dit was prachtig en ek saai dit met groot vrymoedigheid uit. Een lekker kattekwaad daar, wat toch gevolge gehad het en wat gemaakt het wat ons vandag is. Helemaal baie dankie. Sterkt ook daar vir Radio Namakoland. Dankie dat ek deel kon wees van vandagse Dissie story. Baie dankie Bernard. En ons gaan afsluit met een bykie muziek. So geniet het en tot volgende keer. Tot ziens. Vanus Ruitenbach, dames en heren. Flink uit die vere. Onthou jullie hierdie liedjie? Jy gaan ons... Ah, doo, tjiki, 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 tjara, para, da, tjiki, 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 doo. Da, doo, tjiki, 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 tjara, pa, pa, doo, dam, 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 dai. Ah, doo, tjiki, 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 tjara, para, da, tjiki, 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 kam. Da, doo, tjiki, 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 tjara, pa, pa, doo, wada, pom, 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 bay. Da, tjiki, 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 para, pa, da, wada, wada, zoo, tap, tjiki, tjara, pa, doo, dam, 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 yeah. Tjiki, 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 tjara, taru, da, tjiki, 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 Dandu, tjiki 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 tarapam Zaba dubi dibi dawa dubi dibi dawa dubi dibi dawa dubi dibi Zaa dibili da dibili da tjiki li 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 da tjiki li